Goedemorgen, het is vandaag die 20ste oktober, lekker zomer hier in Pretoria. Dit is vandaag dag 208 en ons is nog steeds bezig in die oorwinningspad. Ek weet, party mense gaan het goed, party mense gaan het oké, party mense gaan het glad niet goed nie. Ek wil juist vandaag met julle praat wat niet oké is nie, wat vandaag niet op een goede plek is nie, wat antwoorden soek. Nou, ek het nie die antwoorde nie, maar ek gaan die woord vat om jou te helpen dat ons kan antwoorden krijgen. Want dis hoe kom ons hier is. Dit gaan oor die woord, dit gaan nie oor my nie, en ek wil maar net jou help. Nou goed, vandag gaan ek met jou ietsie lees, wat baie kostbaar is. Ek gaan met een statement maak, en nou vraag jy vir my, Dawie, hoe kom gebeur slechte goed met goeie mense? Ek weet, jy is een goeie mens, jy het goeie gedagtes. Ek weet slechte dinge dat met jou gebeur, miskien is dit tragedies, miskien is jy deur 'n egskeiding, miskien is jy deur hartseer, miskien hulle het jou beroof, miskien is jou iemand is daar oorlede, ek weet nie. Maar ek wil vandag net vir jou iets lees in die Bybel. Vanoggend vroeg het ek na manne van die woord se Zoom geluister en daar was 'n dame wat 'n prachtige demonstrasie gedoen het oor waar is God as dit met jou sleg gaan. En dit is so belangrijk dat ons dit weet, want God is in die hemel, sy gees is op die aarde, hy het vir ons gegee om ons te help en om ons te beskerm, en dan gebeur daar slechte goed met goeie mense, en ons verstaan het nie altyd nie, en dan is ons baie keer kwaad vir die Here. Nou, ek het nie al die antwoorde nie, maar gaan my best probeer. Ons kyk na iemand soos Paulus. Ons kyk na Paulus. Paulus is hier die wonderlijke voorbeeld vir ons. Hy het 2/3 van die Nieuwe Testament het hy geskryf. Hy is 'n ou wat absoluut radikaal in sy lewe, van Saulus na Paulus toe, het hy verander. En ek gaan vir jou lees uit Handelinge 16. Nou sien ons dat hierdie man is passievol vir die Here. En ek wil met jou praat. Dink 'n bietjie mooi, al wat hierdie ou doen, hy werk nie omdat hy geld het nie, hy was 'n tentmaker, ja, maar al wat hierdie ou doen, is hy te passie vir die Here. Hy wil nie die naam van die Here groot maak, hy wil die naam van die Here verkondig. En dan gebeur het dat hy uiteindelik nou in 'n tronk gegooi word, in groot pak slaag gekry word. En dan hou ons hom dop. Die skrywers hou hom dop. Ons kyk vandag na ou, wat gebeur as 'n ou die regte dinge doen en dan is daar groot chaos. Kom ons lees gou 'n bietjie. Ek gaan gou vir jou lees. OK. Hy sê en die skare het saam teen hulle opgestaan, vers 22. Dis nou Handelinge 16 vers 22. En die regters het hulle klere laat afskeer en bevel gegee om hulle met stokke te slaan. Nou ek dink nie dit was ou riekies gewees wat nou nie eindelijk of hulle het koerante opgerol om 'n groot lawaai te maak soos jy nou partyke verwagter 'n piet gee as hy op die bank lê nie. Ek dink hierdie stokke was stokke. Nou jy kan jy dink nou as klomp mense jou met stokke slaan, oor die kop, oor die nek, oor die lyf, oor die rug, ek dink is verskriklik. Wat het hulle gedoen? Die evangelie van Jesus vir Christus verkondig. Nou sê, vers 23, en hulle met baie sla, nadat hulle toe met baie sla gegee het, het hulle toe in die gevangenis gewerk. Nou moet jy weet, jy sit met al jullie hale en jullie merke op jou in die gevangenis. En die tronkbevader bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Julle mannetjies, wat die naam van die Here verkondig, ons moet julle ouens, moet ons mooi na kyk. Ons moet nie sorg dat julle met niemand praat, want julle is lastig. Julle pla die mense. Julle is nie vir ons lekker nie. Wat doen hulle? Hulle doen die evangelie van Jesus Christus. Dink maar net as ek en jy dit so gedoen het en hy pak slaag gekry het. Nou sê hy, vers 24, hy het toe, omdat hy so bevel ontvang het, hulle in die binneste van die gevangenis. Let wel, in die binneste van die gevangenis. Daar is die buitenste van die gevangenis. Ek neem aan die binneste van die gevangenis was 'n redelike donker, vieslike, stinkende, lelike plek. Daar was nie muurtjies wat mooi was en gordyntjies en skilderytjies en lekker ensuite badkamertjies nie. Alles behalwe. Jy kan jouself indink vir wat? Omdat hulle die naam van die Here aangeroep het. Nou sê hulle, en hulle voete is in blokke vasgemaak. Can you imagine? Ek kan myself indink, hulle voete het so gestaan en dan was daai blokke so om hulle vasgemaak en daar het hulle gesit in die binnekant, in die diepste, in die grootste gemors. Ek wonder wat sê ek en jy gesê het. Here, why me Lord? Hoekom Here? Al wat ek moet doen is, Here, is dit nou wat jy kry as jy nou u naam verkondig? Maar wag, die Here was nie klaar nie. Daar was 'n wonderwerk op pad. Daar was 'n wonderwerk op pad. Kom ons lees verder. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid.
Hulle het gebid, hulle het nie gemou nie, hulle het gebid. Hulle het gebid en lofliedere tot eer van God gesing. Wow. En lofliedere, nie swaarmoedige liedere nie. Lofliedere tot die Here gesing. Ek kry skaam vir myself. Baie keer is dit sleg gaan met my, dan kan ek nie 'n loflied sing nie. Ek kan nie eens 'n lied sing nie. Hierdie manne nadat hulle pak gekry het in die gevangenis, begin hulle te sing. Wat 'n man. Daai man se hart was reg. Hy sê en die gevangenis het na hulle geluister. En toe, vers 26. En toe, let wel, en toe kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenis geskud het. En onmiddellik het al die deure oopgegaan. Ek wil hier met iets hoor. Onmiddellik nadat hulle wat gedoen het, hulle het lofliedere gesing. Goddelike ingryping, aardbewing, die deure gaan oop. En die boeie van almal het losgeraak. En die boeie het afgeval. En die boeie het afgeval toe hulle in hulle grootste nood begin lofliedere sing. Met hale op hulle rug, met knoppe op hulle koppe. Jo, Here, help my. Help my, ek is nog ver daarvan af. Help my Here, help my. En die boeie van almal het los geraak en die tronkbewaarder het wakker geword en toe hy sien dat die deure van die gevangenis oop was, het hy swaard getrek en wou homself, want hy het natuurlik in die opdrag gekry, jy moet mooi kyk na hierdie manne, toe is die deure oop. En die mening dat al die gevangenis toe ontvlug het. Maar Paulus het met 'n groot stem gesê, moenie dit doen nie aan jouself nie, want ons is almal hier. En toe hy lig gevra het, spring hy na binne en val bewende voor Paulus en Silas neer. En hy het hulle na buite gebring gesê, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Meneere, wat moet ek doen om gered te word? En toe sê hulle, glo in die Here, Here Jesus Christus, en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. En hulle het hom die woord van die Here verkondig aan almal wat in sy huis was. En in dieselfde uur van die nag het hy hulle geneem en hulle wonde gewas. En hy is onmiddellik gedoop en al sy mense. Ek staan beskaamd vandag voor die Here en sê Here, jy weet ek is ook al deur 'n paar goed in my lewe, maar ek het nog nie so gelei nie. Kyk die gesindheid van 'n man van God. Partykeer as ons bietjie in die moeilikheid is, dan is ons baie vinnig om te sê, why me Lord? En hierdie oud gesê, why not me Lord? Ek gaan nie vandag baie meer praat nie, ek dink hierdie gesprek praat oor homself. En sê partykeer, as jy dalk in jou diepste nood is, Here ek verstaan dit nie lekker nie, maar ek kies om u te loof en te prys. Here ek weet nie hoe werk het nie, Here ten spuite van my pyn, ten spuite van my boeie, ten spuite van my krankheid, ten spuite van my finansies, Here kies ek om u te loof en te prys. Job het ten spuite van sy omstandighede, het hy vir ander mense gebid, en toe die Here hom twee keer soveel geseën. Wil jy nie iets leer vandag hier nie? It's not about you. God kyk na ons in ons grootste oomblikke, in ons grootste karaktertoets, en dan kyk jy wat maak ons. Ek wil vanmôre die Here loof en prys. Al het ek nie eens hou op my rug nie. Al het ek nie eens my voete geboei nie. Al het ek nie eens boeie in my hande nie. Al is ek nie eens in die binneste van die tronk nie. Hier sit ek vandag. Here, ek wil die loof en die prys. Wil jy saam met my bid? Op hierdie mooi Dinsdagoggend nie. Here, ten spyte van alles wat om ons is, wil ek die loof en prys. Ten spyte van al die negatiewe wat ek sien, wil ek die loof en prys. Ek en my boeties en my sissies, ek wil die loof van die prys, Here, met alles wat ek het. Vergewe my, Here, dat ek partykeer moun met 'n wit brood onder my arm. Vandag kies ek, Here, om u te loof en u te prys. Here, ek bid vir 'n boetie en 'n sissie wat in 'n tronk is vandag, wat in 'n emosionele tronk is, wat in 'n finansiële tronk is, Here. Ek bid dat hulle hierdie boodskap sal vat en sê, ten spyte van my omstandighede, wil ek u loof en die prys. Here, ek bid vir 'n aardbewing, ek bid vir boeie wat sal afval. Ek bid vir wonderwerke, Here. Is my gebed in Jesus se naam. Mag jy hierdie heerlike somersdag, mag jy die Here loof en prys. Dis al wat ek vandag vir jou wil sê. Geseend is jy,
Jou beste lewe voort, tot ziens.